Right, ouens. Is reg. Ons Kazinski en Alicia motiveer. So ons het nou vir Alicia saamgenooi vir Girls on Fire se summit wat ons het in Augustus, die 1ste tot 2de, wat sy graciously accepted om te kom. Super excited daaroor. Ons 16 powerful speakers wat daar gaan wees en ouens, dit gaan nie net oor skiet of wapenopleiding nie, dit gaan genuine oor empowerment in verskillende kategorieë. Hulle gaan praat oor forensics en vrouens se veiligheid en ek meen, ek gaan ook 'n spreker wees waar ek praat van hoe om te cope in die moderne lewe, veral as 'n ma van 4. So daar is 'n klomp vrouens wat gaan praat en ek is net so excited om jou daar te hê. So met so baie verskillende vroue funksies wat daar is. Hoekom Girls on Fire se summit? Wat het gemaak dat jy sê, "Yes, ek wil kom"? Vir die cause waarvoor dit is, en dit is, ek voel dit is 'n event wat vrouens die geleentheid het om mekaar te empower. Absoluut. Soos wat waaroor ons vroeër gepraat het, daai kroon regskuif. In plaas van om mekaar af te breek, van mekaar op te bou. Sy gaan nie net die summit bywoon nie, sy gaan ook ons Top Shot, gevolg deur die gala aand, bywoon. Top Shot, het sy dadelik vir my gesê, wat het jy gesê toe ek vir jou sê? Ek het skuiskiet op skool gedoen. Oh, so sy kan skiet. Maar kyk, daar is something else. Dis van die grootste rifles tot handgun tot shotguns. Dit gaan net amazing wees. So ek is baie excited dat jy excited is daaroor, want partykeer vrouens is soos Ek is excited daaroor. Ek het daar met 'n handgun geskiet, my oupa se. En ek het daar met 'n .22 302 en 'n windbuks geskiet. Ja, ek het al rooi bok geskiet. Experience, ja, meer as wat ek gehad het in elk geval. Ek was sommer in Top Shot en toe het ek nog nooit 'n wapen vasgehou in my lewe. Ja, maar dit was soos baie jare terug. Soos Muscle memory, man. Ja, ek het en met graad 11 laas 'n geweer vasgehou, so ja. So ag, maar wat Girls on Fire so special maak, is, kyk, die girls raak super excited oor die wapens en om te gaan skiet, veral man, ek hulle, wat noem mens nou weer daai groot ene? 'n Wat? 'n 50 cal. Hoor jy, het jy al daai ding gesien? Daai round is so groot as jou hand. Oh goodness. As jy hom skiet, dan waai jou hare so terug. Dit is Hoor jy, dit klink asof daai geweer groter as ek is. Maar Girls on Fire staan vir baie meer as dit. Kyk, is eintlik 'n NPC wat nou staan teen gender-based violence onder andere. En dan het ons noem dit nie 16 days of activism nie, ons noem dit 16 days of action. Want ons glo aan aksie en ons glo nie daaraan om met 'n plakkaatjie in die straat te gaan staan en dit maak nie 'n verskil nie. Wat doen daai blaadjie? Presies wat jy sê. So dan is daar onderhoude wat gevoer word met verskillende vrouens, vrouens wat deur trauma gegaan het, vrouens wat besighede run, vrouens wat 'n verskil maak, vrouens wat mekaar empower. Lenet het actually gevra of sy met jou ook 'n interview kan doen vir die 16 Days of Action op 'n stadium. Dit is nie net 'n instansie nie, dis 'n tribe. Hulle sê nie "I've got your back" nie, hulle sê "I've got your six". Al die girls is welkom en jy voel net onmiddellik asof jy so deel is van hierdie groep. So Girls on Fire lê my verskriklik na in die hart, omdat dit nie net gaan oor wapenopleiding nie. Ja, dit gaan oor paraatheid, maar Girls on Fire is onder andere een van die eerste goed wat hulle jou leer is avoid, avoid, avoid. So jy wil nie daai wapen gebruik nie, maar as jy moet, as hulle my corner met my vier kinders in die huis, dan kan ek hulle beskerm. So dit is maar basies. So ons is super excited om jou deel te hê en ek is excited dat jy excited is vir die cause, soos wat ek is. So dankie dat jy besluit om betrokke te raak. Maar ek, ja, ek weet nie, is daar enigiets anders wat jy wou add of vra of iets wat ek vergeet het om te vra, uitgelos het? It happens, mama brein, veral na kwartaal 2 wat nou, kyk, ek is nou op 'n vakansie. Die brein maak so. Al wat ek kan sê is ek sien uit daarna om maar die vrouens daar te sien, en as jy nog nie 'n kaartjie gekoop het nie, wat verwag jy? Maar ons gaan julle daar sien. Verseker. So, ek die link gaan ek hier onder sit waar julle julle summitkaartjies kan kry. Dis die 1ste en die 2de Augustus en dis beide dae vol dae en daar's ook 'n lekker light lunch ingesluit, maar dit sal heerlik wees as julle ons kom join en dit is nie net opleiding en praatjies nie, maar ook connection met mekaar. Net daai vroue community uplifting each other. Jy's nie alleen nie vibes. Dankie vir jou en jou hart en vir wie jy is. Ons love jou en ons waardeer jou. Baie dankie. Julle het Ja, wag, ek gaan dit. Ja, let's go. Wag. Jy het dit. Kom ons doen dit.